internationale skynheilige wit gemos. Ons gee julle tot die 30ste Mei volgende. Ons wil hierdie saak vreedsaam oplos. Ons is nie 'n golf van bloedvergieting nie. Maar as julle internationaliste, julle verraaiers, julle dienaars van die nuwe wêreldorde dink, julle gaan hierdie golf onderdruk deur ons te ignoreer, dan moet julle weer dink. Dankie.